Een nieuwe meningspeiling wat kyk na steun vir politieke partijen voor volgende jaar se verkiesing is hierdie week vrygestel. Volgens die peiling van Afrobarometer staan die ANC se steun op 48%. Maar dit is die bevinding dat die DA en die EFF tans gelyk trek op 11%, wat die oorlaat rek het. Gerekende ontleder sê hier die peiling kan nie vertrou word nie en die DA se steun is waarskynlik veel hoër. Wat echter ook uit vorige peilings blyk is dat die EFF se steun inderdaad groei. Ek gesels nou hieroor met adjunkredakteur van News 24, Pieter de Tooy. Pieter, so 'n paar peilings al gewees wat ons gesien het, maar is jy dit ook eens dat die EFF tans meer steun geniet as wat hy byvoorbeeld het in 2014? Dit is baie moeilik om te bepaal, Rens, en ek dink ons daar's nog 6 maande oor minstens voor die verkiesing gebeur en daar kan nog baie gebeur. Al wat ons het om op te gaan is om te sien wat die EFF se steun was in 2014 en 2016, met 2016 en natuurlik die munisipale verkiesing. En mens kan nie werklik waar munisipale met 'n algemene verkiesing vergelyk nie, maar daar was wel 'n tendens dat die EFF besig was om te groei. Ons kan aanneem dat die EFF waarskynlik toenemend gaan groei. Die ANC kan ons met veiligheid aanneem gaan verswak. Die vraag is hoeveel hulle gaan verswak. Nou die ANC se neiging sedert 2004 was afwaarts gewees. Hy het 'n hoogtepunt van 69.6924 gehad, maar sedertdien het hy geleidelik het sy steun afgeneem. Die DA daarenteen het van 12/16 na 22 toe gegaan. So daar is 'n neiging dat die oppositiepartye groei in die DA, in die vorm van die DA na die ANC afneem. So op grond van dit kan ons sekerlik sê dat die EFF gaan groei. Die vraag is met hoeveel. Jy praat van die steun wat die ANC verloor het uit die afgelope paar jaar. Kan ons aanneem dat daai kiesers noodwendig oorgestap het na die EFF toe? Dit is weer eens baie moeilik om te sê sonder baie duidelike data. En een probleem wat ons in hierdie land het, ons sukkel om behoorlike stempatrone en kiespatrone voor verkiesings vas te stel. Ons het nie so gesofistikeerde stelsels soos in Amerika waar hulle met baie duidelikheid kan sê en met baie akkuraatheid kan sê voor die tyd wat peilings bepaal nie, maar selfs in 2016 met die Amerikaanse verkiesing het peilings in Amerika ook gesukkel. So dit is moeilik om te sê. Dit is egter so, ons kan nie partye oordeel op grond van die geraas wat hulle maak nie. Die EFF is natuurlik baie goed daarmee om geraas te maak. Hoe sterk staan hulle hoof geraasmaker Julius Malema nou tans in die party? Wel, ek dink die EFF het probleme, Lorenzo. Ek dink die EFF het ernstige geloofwaardigheidsprobleme. Ek dink ons het hulle as Suid-Afrikaners in die media en as mense wat gefrustreerd is met die wydlopende korrupsie wat ons onder die Zuma-regering beleef het, was dit 'n party wat Zuma direk aangevat het sedert 2014. Nou, onthou daai eerste payback the money en die chaos wat hulle in die parlement veroorsaak het. En mense het hulle al verlustig daarin, want uiteindelik het iemand vir Zuma direk aangevat. Nou die DA het ook gedoen, maar hulle die ou maniere van parlementêre politiek gebruik om die president aan te vat. Hier het 'n party ingekom, skielik mense se verbeelding aangegryp. Maar ons moet ook verstaan dat hierdie ouens kom uit die ANC uit. Julius Malema, Floyd Shivambu en die res is bloed ANC's, jy weet. So hulle is eintlik maar nog lojaal aan die idee van die ANC, maar hulle is nie lojaal of getrou aan 'n deursigtige deelnemende demokratiese proses nie. Ons het dit in die parlement gesien. Ons het ons aanvanklik verlustig daaraan, maar nou sit ons met die gebakte pere met 'n party, 'n populistiese party wat hard werk om steun op hom te verenig, maar ek dink hy's in die moeilikheid wat sy geloofwaardig het. Kom ons luister gou na wat Julius Malema vroeër gesê het en dan wil ek verder praat oor onenigheid in die party. I'm not scared of Floyd. I've never been scared of anyone. I'm not scared of Floyd. If Floyd has stolen money, he will be punished accordingly. Sjoe, hy klink opgefire daar, nê? Ek bedoel, hy verwys natuurlik na die WBS-skandaal. Hoe dink jy dit die binnewerke van die party affekteer? Kyk, daar is al geruime tyd gerugte dat daar spanning is tussen Floyd Shivambu en Julius Malema, maar hierdie twee kom al 'n baie lang pad saam. In 2008, net na Jacob Zuma by Polokwane gewen het, is Julius en Floyd saam verkies tot die bestuur en die leierskap van die ANC se Jeugliga. Floyd was baie lank Julius se regterhand, sy woordvoerder gewees, toe Julius die leier van die ANC Jeugliga was. Nou toe hulle altyd saam weg is in 2012, uiteindelik finaal in 2013, jy weet, hulle het saam hulle potjie begin krap. So ek dink hulle het 'n baie diep band. Ek dink natuurlik, en soos enige politieke party is daar ambisies, maar ek is nog nie heeltemal oortuig dat daar groot verdeling in hierdie party is. Ek dink die party is grootendeels 'n one-man band. Dis 'n party wat gebou is om die persoonlikheid van Julius Malema. Daar's nie veel substansie in terme van
beleidsrichtings of werkelijk waar substantieve ideeën wat hij voor kiezers wil geven. Die EFF bouwt zijn steen op populisme, maak makkelijke beloftes, want als je niet in beheer gaan wees na een verkiezing, is het makkelijk om voor een verkiezing enige iets te zeggen. Ik wil een beetje gauw gesels oor die aandadigheid misschien van die media in Malema's opkomst. Ik bedoel, dat is zeker goed wat hij zei, dan blijkt het alsof hij daarmee kan wegkomen. Ja. Gesteld het was het deel of ANC-lid, zou ons dit anders oordeel het. Lorenz, ik denk je is recht. Ik denk dat dit verander, dat ik niet eerst dit sê. Ik denk die media die afgelopen jaar, 6 maanden, baie harder geraakt in Julius Malema. Maar ik denk dit is recht. Ik denk aanvankelijk toen die EFF definitief in die parlement ingegaan het, was allemaal opgewonden oor iemand wat uit die ANC uitgekomen het in Julius Malema, wat al die kennis gehad het van die ANC's binnenwerking en nog steeds die kennis het, en wat bereid was om Zuma op so sigbare en agressieve manier aan te vat. En je weet, ons het om waarschijnlijk bietjie meer beweegruimte gegeven, so dus enig iemand anders zou gegeven. Maar ik denk, het is baie duidelijk die afgelopen paar jaar, dat Julius Malema is toen demagogische eigenschappen, hij is een populist, en dit is gevaarlijk in een ontwikkelende democratie soos Zuid-Afrika. Maar Lorenza, radicale politiek heeft nog nooit in hierdie land gewerkt. Of het rechts was, en of het aan die verste linkerkant van die spectrum was, dit is nog nooit erg posgevat. Pieter, baie dankie.